Hallo en baie welkom bij nog een episode van Wat Je Waar Krijg. Mijn naam is Rian en ek skakel in van die huis af. Vrienden, ek hou van koppies, ek hou van bekers, tot mijn vrouwse frustratie misschien, want ek het die hele kas vol bekers hier so by die huis. En bij die kerkkantoor het ek ook my eie kas met bekers. Hierdie ene volgende gebruik sê, blessed beyond measure, blessed beyond measure. En dit sluit vandag wel in by my thema van vandagse boodskap waar ek afsluit oor die verhaal van Abraham en wat ons uit Genesis 22 kon leer die laaste 3-4 dae. Ek hoef vandag 'n slukkie vat. My mond mooi nat maak. En koffie is so lekker. Maar ja, hallo. Ek hoop jy gaan goed met elkeen van julle. Dankie dat jy ingeskakel het. Kyk my hare. My hare is mooi kort geskeer in die kante. My vrou het vir eerste keer my hare gesny. Ek dink is die eerste keer. Ek het baie geprotesteer. Toe sê ek vir okay, kom ons sny dit. En ek wou hê sy moet die kante van my skeer en bo lank gelos. So bo is nog lank, bo moet ek nog 'n bietjie sny. My kante is lekker kort geskeer, so ek voel lekker vars en ek hou daarvan. Dit lyk cool. Dit lyk cool. Ek dink dit lyk netjies. Okay, so Genesis 22. Ons het gekyk die laaste 4 dae na as wanneer God jou roep, hoe moet ek reageer? Wat moet ek doen wanneer God ons roep? En ons het gesê wel eerstens as ons kyk na Abraham, toe God hom geroep het, het hy gesê, "Hier is ek, Here." Hy het sy hand opgesteek en hy sê, "Hier is ek." Hy was gereed geweest. So was die eerste een, wees gereed. Nommer 2, wanneer God jou roep, doen dit gou. As jy ervaar God lei om iets te doen, doen het gou, moenie uitstel nie. Wanneer God jou roep, wees gehoorsaam, doen het dadelijk. Abraham het vroeg die volgende oggend opgestaan en dit gedoen. Nommer 3, nommer 1 is wees gereed, nommer 2 doen het gou, nommer 3, wees getrou. Abraham het sy vertroue in die Here gesit, het gevra, waar is die offerlam? En hy het gesê, God gaan voorsien, hy was getrou gewees deur God se woord en om die opdrag uit te voer. En nommer 4, dink ek, was gewees, wees vastbeslote. Be determined. Volhard tot die einde toe. Al lyk asof daar nie uitkomst gaan wees nie, as jou vertroue in die Here is, dan moet jy deurdruk tot die einde toe. So hier is die 4 dinge, Abraham het die 4 dinge gedoen. En ons kan lesse daaruit leer. Maar nou is daar iets wat ek met julle wil deel, en dit is, wanneer ons gehoorsaam is aan die Here, wanneer ons gehoorsaam is aan ons roeping, dan gebruik die Here ons om seën te wees vir die wêreld en die mense om ons. En ek wil graag met julle die laaste gedeelte lees in Genesis 22. Hier, nadat Abraham toe die ram of die lam die Here vir hom gegee het, geoffer het, kom hy stem in die hemel uit. In vers 16 lees ons, die engel van die Here het weer uit die hemel na Abraham geroep en gesê, dit is ek die Here wat praat. Ek lê eed af by myself, dat ek jou baie sal seën oor wat jy gedoen het. Dit was in sy gehoorsaamheid. Jy het nie geweier om jou seun, jou enigste seun, aan my te offer nie. Ek sal jou vrugbaar maak en jou nageslag so baie maak soos die sterre aan die hemel en soos die sand van die see. Jou nageslag sal die stede van sy vyande in besit neem. In jou nageslag sal al die nasies van die aarde geseën wees, want jy het my gehoorsaam. Daarna is Abraham terug tot by sy slawe en het sommer saam na Beersheba toe gegaan en Abraham het daar gewoon. Abraham se gehoorsaamheid aan die Here en sy gewilligheid om sy grootste besitting, sy trots, sy alles, sy enigste seun vir wie hy baie lief was, wil vir hier te gee, het God hom beloon en God het hom gesê, jy sal 'n groot seun wees, jy sal vrugbaar wees, jy sal baie wees, en jou nageslag sal die wêreld seën. En vriende, die gedagte wat ek net by ons wil los vandag, is wanneer ons gehoorsaam is aan die Here, het een oomblikkie. Ek blijf vergeet om van opstaan te sit. Sorry. Wanneer ons gehoorsaam is aan die Here, dan is daar 'n uitvloeisel. Die wat ons doen, ons dade, ons gehoorsaamheid, die aksies, die voorbeeld wat ons stel, wat ook al dit is, die Here gebruik ons om ander mense te seën. Ons gehoorsaamheid aan die Here, ons gehoorsaamheid aan ons roeping, is 'n seën tot die mense om ons. Of het is om hulle te bemoedig, of om die evangelie met hulle te deel, of om hulle te help, of om vir mekaar om te sien, te midde van swaar tye, of as dit net is, om 'n voorbeeld te kan stel, vir hoe om die Here te dien,
en hoe om gehoorzaam en getrou te wees tegen die Here. Ons gehoorzaamheid aan ons roeping, dit is een seën vir die mense daar buiten. En vriende, mag ek en jy een seën wees vir die mense om ons. Mag ons een seën wees, mag die Here ons gebruik om mense om ons te kan seën. Dank jy die sonde ingeskakel het, dit is die einde van die vier gedeeltes van Abraham in Genesis 22. Ek hoop jy het geniet het, en indien jy het gemis het, asseblief, dit is op ons YouTube kanaal, jy kan net gaan kyk daarvoor en soek vir wanneer God jou roep, en dit sal daar sal opkom. Kom ons sluit die oor en bid ons saam. Vader, ons sê vir jy dankie, dat jy dit deur ons gehoorsaamheid aan jy, dat baie opofferingsbetyke kan verg, Here, gebruik jy ons om 'n seën te wees tot die wêreld en die mense om ons. En hier is my gebed dat jy, dat ons gewillig sal wees, dat ons gebruik, dat ons bruikbaar sal wees en dat jy ons sal gebruik om mense te seën om ons Vader. Maak saak hoe nie, maak saak wat nie, maar geef ons 'n geleentheid, wys vir ons wat ons kan doen, asseblief Here. Here, ons is lief vir jy en ons sê vir jy dankie dat jy ons eerste lief gehad het. Amen. Amen. Vriende, mag jy 'n geseënde dag verder hê. Môre is ons diens om met Johan om 9:00, so ek sal dit 9:00 online sien. En die van julle wat dalk na die tyd hierdie video kyk, vriende, onthou asseblief om te like en subscribe ons boodskappe. Alles is daar so op YouTube en op Facebook en oral beskikbaar. Alraai. Die Here seën, tot ziens.